Praat julle nog baie oor hom? Ja, weet jy, hulle bid nog elke aand dan sê hulle thank you for daddy en thank you for mommy. En hulle is nogal bewus van sy teenwoordigheid op 'n of ander manier. Hulle is nog baie deel van hulle alledaagse gesprek. Dan praat hulle hoe sterk hy is en wat hy gedoen het en hulle bring hom altyd op een of ander manier in die geselskap in. Alet Heine het haar man 2 jaar gelede in 'n vlugramp verloor. Eric het saam met die meer as 200 ander passasiers van 'n Air France vlug gesterf. In haar huis in Somerset-Wes het sy aan huisgenoot vertel oor die leemte wat verlies laat. Wat vir my die ergste was, is vir die kinders, want daar's net een ander persoon wat die kinders liefhet soos wat ek het, en dis hy, en dis iets wat jy nie, jy kan dit nie skep vir jou kinders nie, en dit is hartseer. Maar dis 'n ongelukkige realiteit, en ek hoop maar net hulle het goeie herinneringe van hulle pa, as hulle kan terugdink en hulle weet dat hulle pa baie lief was vir hulle. Daddy. By daddy. Ek dink so nie, ek dink daai perd het self huis toe gehardloop Nee, van die winkel af. Met papa gekry. Ek is nie seker nie. Ja. O. Daddy het hierdie gekoop. Nee, van papa onthou. Hy was funny en hy het ons gekyk to nice places.